hyet uit die Wes-Kaapse wetgewer bedank maar is steeds ideale sê Lenet Max wat pas angestelldes as raadgewer vir die minister van polisie beki qile lenet baie welkom Goeie is hier nog 'n lid van die DA natuurlik soos ek net by jou gesels as ek 'n lid van die DA hoe lank nog vir hoe lank so lank as wat ek besluit het en so lank as wat die DA my nog 'n uh, recall het of die uh... Die Patricia Kloss. Die, die Patricia Kloss het oppas het hier. So as jy die of jy sou sê, "Bongiko, as jy maar die geselsel wil, jy reeds IT as jy vir jou sê, "Loop nou asseblief, sal jy gaan of gaan ek close as Patricia Kloss?" Nee, hoekom ek gaan? As geen as geen rede hoekom ek moet gaan nie. Twela wo se Pekoli in diens geneem het, uh, sy onbeitsman met uh, Wasachien voorwaarde gewees dat hy uh, sy lidmaatskap van die ANC moet uh, laat vaar deel, uh, in daardie lidmaatskap aan aanneem. Daartheen is as Tony Leon uh Douglas Gibson, Sandra Bota, almal redeploy as uh, as ambassadeurs. Dit was ie vereis van hulle om hulle lidmaatskap af te staan nie? Goed, kom ek, dit word al lank gegis dat jy op pad uit is uit die DA want hulle het vir same geweier ver baie lank nou al om jou te gebruik vir dit waarmee jy goed is en dit is polisieering. Ja, dit is nie noodwendig daarvoor dat ek dat ek besluit het om te nie weer beskikbaar te wees nie. Dit het gegaan oor die feit dat ek nou al drie termyne daar is. Ehm um, ja, die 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 Allet menee gebruik vir dit wat ek gekoets gekwalifiseer is, sien. Eh um, maar hulle het hulle eie persoonlike redes daarvoor. Maar eh uh, jy jy kan nie stagneer nie. Uh, jy weet, um, is, eh jy weet ek het soos 'n hok gewees vir agt jaar. Ehm soos 'n tier wat in 'n hok is. Jy weet dis geboks en ek is 'n man wat in die gemeenskap wil wees en ek is ek is lief vir my gemeenskap ek ek lewe van die ouerdom van 18 jaar af in 'n gemeenskap dien die gemeenskap en my begeerte is om die gemeenskap te dien en as ek vasgehou word en 'n honk en 'n geleentheid soos wat minister Kyle nou dat my aangebied het kan ek dit nooit weier nie vir die doel om ons gemeenskap in Suid-Afrika te dien Aso as jy so vra, lê dit om aan te sluit by die ANC in die ANC te help in die aanloop tot volgende jaar se baie moeilike verkiesing vir die partye in die Wes-Kaap. Het jy al daaroor nagedink wat sal jou antwoord wees? Kyk, dis iets wat ek sal moet bespreek met my familie en met die uh, ANC se leierskap. Ehm um, dit was nie 'n voorwaarde geweest uh, toe die minister vir my hierdie posisie aangebied het nie. Hy het dit aangebied omdat hy weet waartoe ek in staat is om ons toe saam aldan saam eh uh, ja, uh, eerig geweest vir gemeenskapsveiligheid en dit is waar ons verhouding begin het. En ehm uh, ja, eh uh, ek is ek is ehm uh, uh, gerig op polisieer. Nou polisieering is baie nodig in die Weskaap. Dit is eintlik 'n nasionale uh, be bevoegdheid van die nasionale regering om polisieering daar regte ruk. Elke keer wat Weskaap se misdaadsyfers gepubliseer word, is Weskaap nog geskok om te sien dat 22,8% van alle misdade vind daar plaas en die moordkoers daar 51.7 uit 100 000 teenoor 29.3 in Gauteng. Amper jy word twee uh, amper twee keer soveel. Hoekom is misdaad in die Weskaap so buite beheer? Ja, dit is korrek. Uh, Weskaap is bekend vir uh, masdade. Uh vir veral moord in Yanga. En volgens statistieke van die nasionale ontwikkelingsplan is dit baie duidelik dat 49% van die slagoffers van moorde, mense wat doodgemaak word, is tussen 11 en 20 jaar oud. So en hulle word doute gemaak asof vir die mense wat bekend is en hulle. Jy weet die polisie kan elke huis en elke Sabine uh, waar vriende verkeer uh polisieer nie en dit is waar die probleem inkom. Hoe baie daarvan het met Willems verband? Net Willem speel baie baie groot rol. En uh dis nou my persoonlike kennis as polisiekommissaris van die verlede. Jy het my so groot geroep voordat ek nog weer met die polisiekommissaris en die wetenskap kon konsulteer. Ehm um, maar dit is algemeen bekend dat De spelen bij een grote rol. En ondanks dat die politie bijna een groot succes had en Mitchell splein, waren een klomp duelems op beslag geleid. En je weet, de die, die enige manier om ons die dingen gaan oplossen, is dat ons, uh, ons het te nodig hebben. En die inrigting is nie 'n kantoor nie van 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 'n intelligensie beampte nie. Die inrigting lê ons gemeenskap en hoe betrokke ons is en vertroue dat tussen die gemeenskap en die polisie is, hoe beter is dit om daardie inrigting te kry. Want daar's drie dinge wat jy moet beweet. Daar's twee goed wat gebeur voordat 'n persoon 'n misdaad pleeg. Dit is 'n begeerte om 'n misdaad te pleeg en die geleentheid om 'n misdaad te pleeg. En die polisie kan slegs die geleentheid onneem, nie die begeerte nie. En die begeerte word deur 'n ander faktore daar gestel. So die DRC probeer kapitaliseer op jou skuif na nou hierdie rol as adviseur van minister Cele. Deur er hom nou aan die openbare beskermer te wil skryf sy Ibrahim Rasul hierdie week en hy sê dat op grond van wat jy hierdie week gesê het, is hulle gevolgtrekking dat die die DA provinsiale regering net nie alles gedoen en hulle vermoë om misdaad te bekamp nie hulle het byvoorbeeld nie op al jou advies en soan gereageer in die provinsie nie dink jy nie dit is 'n bietjie goedkoop politieke opportunisme hierdie nie of het hulle 'n punt beet in die ANC dat die DA regering bloed in hulle hande het wat betref die misdaadsituasie in die Weskaap dit is 'n politiek Ek gesi daarbewy betrokke alles die politikusse ek is ondersteuner van die minister ek gesi adviseer tot die minister tot sy tot, tot sy beleid en wat gedoen kan word om uh, om sekere strategieë te, uh, te te bevorder en te verbied uh die politikus ek het betrokke in die gesprekke daarheen en as hulle dit as 'n as 'n as 'n stok sien om te slaan, dis as die liberales nie meen nie. Goed, maar sal jy saamstem dat die gebrek aan polisiegetalle, die Picoli Roggen verslag van jare gelede oor Kaielicho byvoorbeeld die gebrek aan polisieeringskapasiteit in die Kaap en in die Wes-Kaap met enige vir die deur gelê word van die nasionale regering. Is dit korrek? Ja, die nasionale regering, dis korrek. Ja, die nasionale regering is eh hulle doen die werwing, hulle doen voorsiening van die polisieering. Dit sit Afrika die die die, die, die provinsies is in terme van artikel 206 van die grondwet verantwoordelik vir die oorsigrol, waarvan ek dink ook nie reg uh, vertolk word nie, maar die voorsiening van hul bronne is is 'n nasionale eh uh, eh uh, funksie en daar is dis uh, dis nie 'n debat daar oor nie. Dit is algemeen bekend dat daar tekorte is. En ik denk als je kijkt wat die minister doet. Uh, die minister het, is, is maar nou ondanks aangesteld. En hij uh, is een man wat vastvat. Hij is een man wat niet praat. Nie, hij is een man wat doet. En hij uh, is bezig met zekere aspecten. En als je kijkt naar die, die hij is, wat plaatsen van het dier, wat zo so bij je was. Uh, nadat hij ingegrepen is uh, met die nationale commissaris. Is daar een waarneembare afname daartoe. Zo. So, Dit is iets wat ek nie twyfel dat hy sal aanspreek nie want hy is dat eerliks ernstig as die president om die mense eers te plaas en hy sou alles se vermoë doen om daai situasie reg te stel. Dit laastsens baie satifikoners werk en woon op plase in hierdie land. Dink jy dat plaasaanvalle, plaasmoorde behoort vir die nasionale polisie diens 'n prioriteitsmissdaad te wees? Kijk, ek het, ek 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 het groot geword op plase totdat ek by die polisie aangesluit het. Ik weet wat is dit voor uh, plaas wat het betekent. In landbouw is die grootste werkverschaffer in Zuid-Afrika. As 'n plaasboer of EAR doodgemaak word, dan raak dit nie daardie familie nie, maar al daardie plaaswerkers wat dan as gevolg van omstandighede her eh uh, uh, hervestig word in 'n stad wat nie die, noodwendig die kwalifikasies het nie, hulle plaas 'n druk op die stadsinfrastruktuur en hulle kan nie deelneem aan die uh, eh werk, werkersmark nie. So, ek sal sê ja, maar nou moet ons kyk na die wat sê die plan. Die plan moet nie net wees tussen die boer en die boeregemeenskap van een plaasboer tot 'n ander plaasboer nie. Die plaaswerker is die bron van inligting. Hulle hoor en hulle merk op en hulle moet presies weet waar in die stelsel pas hulle in. En daarom is dit belangrik dat dis een van die goed wat ek uh, met die uh, minister bespreek het wat ons sal moet na kyk hoe kan ons landelike beveiliging as daakorte is kan verbeter en hoe belangrik En hoe doeltreffend word plaaswerkers aangewend in hierdie proses. Mag die minister nou u luisterlyn 'n baie dankie. Bly ingeskakel. Die program gaan net hierna voort.